Goe môre broers en susters. Baie welkom by vanmôre se erediensboodskap. Ons gaan vandag 'n gedeelte saamlees uit Kolossense 3:5 tot 17 en die tema wat deel is van 'n preekreeks vir die volgende 5 Sondae. Dit val onder Net vir vandag. En vanmôre se Net vir vandag gaan oor ek sal lewe met 'n houding van dankbaarheid. Net vir vandag sal ek lewe met 'n houding van dankbaarheid. Maar kom ons begin. Kom ons hoor die fotomheid God se woord uit en ontvang ook die seën van die Here. Ons lees in die woord staan daar: Die Here sê, ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom, sal nooit weer honger kry nie, en wie in my glo, sal nooit weer dors kry nie. Broers en susters, in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, genade en vreemde vrede vir julle. Amen. Kom ons antwoord nou met die sing van die volgende loflied tot eer en verheerliking van God se naam. Rus en susters, nou na ons lied, kom ons raak rustig. Kom ons sluit ons oornom bid ek en jy saam. Ons almagtige Hemelse Vader, ons begin of hier dankie te sê vir hierdie dag. Dankie Here dat ons geseën is met hierdie dag. Here, ons weet dat U gister met ons was en dat U ook môre saam met ons sal wees, dat U in gister se moeilikheid ook in môre se moeilikheid met ons sal wees. En dankie Here dat ons nooit alleen is nie. Ons bid wel Here dat U ons vandag sal herinner dat hierdie oomblik baie belangrik moet wees vir ons in ons lewens. Dat ons in hierdie oomblik die lewe moet kan waardeer en daaroor kan dankbaar wees. Here, daarom sê ons dankie vir al die voorghede. Dankie vir al die gawes, dankie vir al die geleenthede. Dankie vir die mense in ons lewens. Dankie vir al die dinge wat ons kan doen, al die vermoëns wat ons het. Here, baie baie dankie daarvoor. Help ons ook om in hierdie oomblik net te kan stil word en te kyk wat gaan rondom ons aan en net weer te besef wat ons alles het wat uit u hand uit na ons toe gekom het. Here, dan vra ons om verskoning vir die swakhede wat ons het, want ons vergeet partykeer al die wonderlike seënings. Ons vra om vergifnis vir die manier hoe ons partykeer is teenoor ander mense. Ons vra om verskoning vir ons gedagtes wat partykeer negatief is. En jammer oor ons dade, Here, wat nie altyd in lyn is met wat u van ons verwag nie. En Here ons bid tog dat U deur die woord ons sal bly leer, dat ons sal groei, dat ons hierdie wêreld kan bekyk met nuwe oë, ander oë, oë wat wat gelei word in die voorbeeld van Christus. En dankie Here dat ons tot U kan bid en ons harte met U kan deel en dat U na ons luister, dat U op 'n ander vlak na ons luister as wat ons partykeer na U luister. Dat U reg bewus is van wie ons is en wat in ons lewens aan die gang is. Help ons net om te ontdek Here hoe lief U vir ons is, dat ons verwonderd kan raak in elke nuwe dag en net meer in dankbaarheid teenoor u kan uitleef. Here ons bid vir mekaar. Ons bid vir ons broers en susters wat siek is. As dit U wil, is, help hulle om gou gesond te word, genees hulle, Here. Ons bid vir mense wat hartseer is dat U hulle sal troos. Ons bid vir mense, Hemelse Vader, wat dalk in moeilike omstandighede is dat U hulle die ramstandighede sal lei. Ons bid vir mense wat moedeloos is dat U weer hulle hoop in hulle harte sal gee. Ons bid vir mense, Here, wat U moet leer ken, wat U nie ken nie, wat ver van U af lewe, dat U deur die Gees hulle oë sal oopmaak sodat hulle U liefde kan ontdek. Here, lei ons in die woord van môre. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Broers en susters, soos ek gesê het, is ons skriftlesing vandag uit Kolossense 3 vers 5 tot 17. Die opskrif van die gedeelte is die ou en die nuwe lewe kom ons lees dit saam daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is onsedelikheid onreinheid welles slegte begeertes en gierigheid wat afgoderry is deur sulke dinge kom die straf van god oor die mense wat aan hom ongehoorsaam is vroeër het julle ook aan die dinge meegedoen toe julle nog daarin geleef het Maar nou moet julle al hierdie dinge laat staan. Woede, haat, nait en gevloek. Vuil taal moet daar nie uit julle mond kom nie. En moenie vir mekaar lieg nie. Julle het met die ou sondige mens en sy gewoontes gebreek. En leef nou die lewe van die nuwe mens wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy Skepper en tot die volle kennis van God. Hier is dit nie van belang of iemand Griek of Jood is nie, besny of nie besny nie, ander taalig, onbeskaaf, slaaf of vry nie. Hier is Christus alles en in almal. Julle is die uitverkore volk van God wat hy baie liefhet. En daarom moet julle meelewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Wees geduldig met mekaar. En vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Bo dit alles, moet julle mekaar lief hê. Dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambring. En die vrede wat Christus gee, moet in julle lewe die deurslag gee. God het julle immers geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar te lewe. Wees altyd dankbaar Die boodskap van Christus moet in sy volle rykdom in julle bly. Leer en onderrig mekaar met alle wysheid. Met dankbaarheid in julle harte, moet julle psalms, lofgesange en ander geestelike liedere tot eer van God sing. En wat julle ook al sê of doen, sê en doen dit alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deur hom. Ons lees tot sover. Wie 'n kind van God is, luister na die woorde van God. Lees ons in Johannes 8 vers 740. Broers en susters in ons Here Jesus Christus. Oor die volgende paar Sondae gaan ons deur 'n preekreeks werk met die onderliggende tema net vir vandag. Nou wie van julle sit vanoggend hier en het nog gedagtes van gister en die week wat verby is in jou kop? Is daar van u wat dalk hier sit en klaar dink aan die sake van die week wat voorlê? Meer gereeld as ooit weemel ons gedagtes oor die dinge van die verlede en ons dink oor die dinge van môre. Ons gedagtes kan soms so oorgeneem word met gister en môre en eintlik is vandag die belangrikste tyd in jou lewe. Ons almal weet dit, maar ons mis dit meestal. En dis die doel van ons preekreeks. Gister is verby. Ons weet nie wat vir ons môre kan gebeur nie, maar ons het vir vandag. En net vir vandag sal ek lewe met 'n houding van dankbaarheid. En dit is vandag se fokus. Dankbaarheid. Net vinnig. Wanneer laas was jy dankbaar geweest oor iets in jou lewe? Nou verstaan my mooi. Nie dankie dat jy vir my koffie gemaak het of Dankie vir die badwater wat jy vir my ingetapp het of dankie dat jy gehelp het met die pakkies, dat ons dit in die kar gesit het en weer uit die kar uitgehaal het by die huis. Nee. Ek bedoel stil word, nadink, besef en dankbaar wees. Dis goeie maniere om te sê dankie en asseblief, maar daar is baie meer aan dankbaarheid nie waar nie? Diepe dankbaarheid gaan gepaard met 'n die diepe besef. Dis wanneer jy jou kind vir die eerste keer vashou en jy besef die Here het jou met 'n kind geseën. Dis wanneer jy hard gewerk het, lank gestudeer het en jy ontvang die werk, die pos wat jy baie graag wou gehad het. Dis wanneer jy jou ouers, na jou ouers kyk en verstaan hoe lief hulle jou nou eintlik het. En jy besef waaroor daardie liefde gaan, want jy kyk na jou eie kinders en jy voel dit. Dis wanneer jy op jou laaste is en jy is plat geslaan en nie en iemand, iemand kom en iemand gryp jou en lig jou op. Maak jou weer sterk en jy het gedink dis nou neusie verby. Jy verstaan wat ek bedoel nê? Nee. Dankbaarheid, daardie diepe dankie sê En wanneer raai ek jy dit gaat wanneer ons daardie dankbaarheid ervaar dan voel dit soveel egter nê nee, die die dankbaarheid daai egte dankbaarheid ritsel jou emosies jy weet sonder sonder twyfel dat jy dankbaar was in daardie bepaalde oomblik net vir vandag sal ek dankbaar wees Paulus skryf aan die gemeente in Kolosse 'n stad in Klein-Asië En hy kom by 'n punt waar hy vir die gelower gesê het dat hulle nou nuwe mense is omdat hulle in Jesus Christus glo. Hulle nuut wees beteken dat hulle nou anders kan en anders moet lewe. Dink ons ooit oor ons lewens as nuut en oud? Ek bedoel, ons sê nie reg vir onsself ek het nou weer soos 'n ou mens opgetree nie of ek voel goed. Ek was 'n nuwe mens toe ek met daardie ou gekommunikeer het nie. Wat sal dit vir jou beteken om nie te wees? Miskien voel jy maar maar ek het nog altyd geglo. So daarom was ek nog nooit 'n ou mens nie. Maar was jy nog nooit 'n ou mens nie? Paulus noem vir die vir die Kolossense wat die wat hierdie dinge is wat van die ou mens afkom. Onsedelikheid, onreinheid, vallus slegte begeertes en gierigheid. Dalk nie die eerste klomp goed wat jy in jouself raak sien nie, maar verder sê hy: "Laat staan woede, haat, nait, gevloek. Vuil taal moet daar nie uit jou mond kom nie en moenie vir mekaar lieg nie. Kyk nou weer na jou lewe. Nie net jou woorde en jou dade nie, maar ook jou gedagtes. Dis maklik om iemand in jou gedagtes te vloek, hè? Is jy nuwe mens? Net vir vandag sal ek dankbaar wees. As Paulus vir die gemeente in Kolosse herinner hoe die ou mens gelyk het, sê hy vir hulle dan: "Daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is." In die woord wat hy gebruik hier is doodmaak. En die aardse dinge is al hierdie slegte goed van die ou mens. Al die slegte dinge wat die ou mens gedoen het daai goed wat Paulus opgenoem het, haat, woede, nait, vloek en nog. Hulle moet die dinge doodmaak. Nou hoe moet hulle dit doodmaak? My broers en susters, Paulus herinner hulle van wie hulle nou is in vers 12. Hy sê: "Julle is die uitverkore volk van God wat hy baie liefhet. Daarom moet julle t -t, t t t t t." Dan noem Paulus al hierdie dinge wat hulle eintlik moet doen. Hy sê eintlik vir hulle broers en susters, as julle werklik besef wie julle vir God is en hoe lief hy vir julle is, werklik besef, dan sal julle nuut lewe. Dan sal julle meer lewend wees, goedgesind wees, geduldig met mekaar wees, mekaar lief hê. Die gevolge dan is dan dat julle sal in vrede met mekaar saamlewe, die vrede wat Christus vir julle gee. En dan sê Paulus in vers 15d: Wees altyd dankbaar. Nou eintlik broers en susters, as 'n mens mooi kyk, dan sien jy dat Paulus vir hulle sê: As julle die ou dinge wat die ou mens gedoen het wil doodmaak, wees dankbaar teenoor die Here. Onthou nou, nie net dankie nie, want ek het goeie maniere om nou sê ek dankie nie, nee, dankie wat besef wat verstaan wat kan insien ek het diep in my hart agtergekom en ek is dankbaar dan eindig paulus en hy blaas die vuur aan in vers 16c sê hy dan met dankbaarheid in julle harte moet julle psalms lofgesange en ander geestelike liedere tot eer van god sing net vir vandag sal ek dankbaar wees Broers en susters, die lewe kan met ons weghardloop. Ons kan so oorweldig word met ons gedagtes van gister en wat môre kan gebeur dat ons hierdie oomblik in ons lewe kan misloop en jy moet nie. Die Here het bedoel dat ons nuut sal lewe. En dit beteken nie dat ons uit ons eie krag met 'n gesweet elke dag moet hard probeer om sondeloos te lewe nie. Dit beteken dat as dat dat ons sal tot besef kom wie ons vir God is en dan daarom as ons besef wie ons vir God is en hoe lief hy vir ons is dan sal 'n mens dankbaar raak en dit sal veroorsaak dat jy nie anders te kan as om nuut te lewe nie broers en susters moenie jou dag af rammel nie haal asem awesome. verskeie kere deur jou dag en kry daardie oomlik kry dit raak gefvat daardie oomblik. Al is dit net oor een ding, waar jy sal stil wees, nadink en regtig besef wat jy in jou lewe het en wees regtig dankbaar. Eintlik as jy daardie ding regtig besef en ter harte neem, sal jy outomaties dankbaar wees van self wanneer jy dit werklik besef. En daardie is dan die werklike nuwe mens wat jy moet wees teenoor God. En dis ons uitdaging hierdie week. Net vir vandag kry daardie een ding wat jou gaan help om te besef hoe dankbaar jy kan wees teenoor die Here en laat dit toe om jou nuut te maak in jou lewe. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader Ons vra Heilige Gees wees met ons in elke nuwe dag om in die dag net vir vandag dankbaar te leef. Hier ons weet dat partykeer die bekommernisse oor die dinge van gister en die onsekerhede oor môre, partykeer so ons koppe op 'n dwaalweg vat dat ons vergeet van dit wat ons in hier het. Ons vra dit nie ons wil help in in elke oomblik net vas te haak En net rustig te raak en te besef wat ons in U het as ons Vader. Here van die wanneer ons stil word, wanneer ons rondom onsself kyk, bietjie nadink en tot besef kom van al die dinge wat ons ons lewens sien, al die mooi dinge wat met ons gebeur, al die dinge wat U aan ons skenk. En ons haal dit in. Diep asem. Awesome, en ons kom tot besef sal dit ons harte dwing tot dankbaarheid. En dit is met daardie dankbaarheid Here wanneer ons reg dankbaar is dat ons nuut lewe, nuwe mense is tot eer en verheerliking van U naam. Here, dankie vir so baie foregte, gawes en mense en omstandighede en dinge in ons lewens. Selfs die dinge wat partykeer uitdagend kan wees, Here, is ook soms 'n hulpmiddel wat ons leer en laat groei en sterker word, slimmer word, anders uitkyk na die, op die lewe, dat ons dit met meer durf kan aanpak. Maar Here ons weet ons doen dit nie alleen nie want ons sien die pad mag partyke swaar en moeilik lyk like. maar ons moet ook kan dankbaar wees omdat u gees vir ons beskikbaar is en dan ons net moet bid net moet vra dat u ons in die oomblik in die situasie te kan help en byste staan en u doen dit u sal ons hand vat en ons weet ons wees en ons kan met sekerheid deur die omstandighede van die oomblik sal ons kan gaan Here help my om net vir vandag werklik dankbaar te wees sodat dit my help om 'n nuwe mens te wees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Broers en susters, kom ons antwoord nou met die sing van die volgende lied. My My liefdes, nou na die lied, ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here jou God is by jou. Hy is vol vreugde oor jou. Hy is stilte vrede in sy liefde. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor jou harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Amen. Mag jy 'n wonderlike Sondag hê en 'n geseënde week en net vir vandag Kom ons wees dankbaar. Totsiens.